Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Ja, dit reën. Aanhoudend reën dit. As ons wakker word, dan reën dit. As ons gaan slaap, dan reën dit. Heel dag reën dit. Oral rondom ons lê plasse water, groot plasse water. Die water suipel nou nie eens meer weg nie. Party plekke is heeltemal verspoel en verstroom en dit maak my bekommerd om te sien dat die water nie wegsuipel nie. So met ander woorde, hierdie watertafels het hulle toppunte bereik. En een van die mense wat ek goed ken, het 'n ou splinternuwe karretjie en baie trots op die kar. En een van hierdie plassies, miskien nie eens 'n halwe meter by halwe meter nie, besluit hierdie persoon, ag, dit is so klein, ek ry sommer maar net deur. Nie net gedink dat dit iets anders te kan wees nie. En toe sit al die tyd 'n slaggat, 'n pothole, en die volgende toe bars die agterband van hierdie persoon se nuwe karretjie. En toe ek dit nou hoor en die storie word my vertel, toe besef ek, maar dis nou presies hoe die vyand is. Hy verbloem die slaggate wat hy vir ons as mense stel. Jy weet nie van die slaggate nie, maar as jy nie paraat is nie, as jy nie wakker is nie, as jy nie op die uitkyk is vir hierdie slaggate nie, dan gaan jy daarin trap. En dis nou presies wat hy wil hê, dat jy moet skade ly in jou geestelike lewe. Wees wakker vir die slaggate wat die vyand vir jou stel en moenie in die slaggate beland nie. Wees paraat die hele tyd, wees wakker en laat Jesus vir jou die goeders uitwys. Herlewingsgroete.